sê maats, ek voel in die laaste tyd net nie myself nie. Ek loop in die veld, maar sien net 'n verskeidenheid blomme en baie kleure. Moet my nie verkeerd verstaan nie. Ek is baie lief vir blomme, maar my maagie grom so 'n bietjie, want ek mag nie blomme vreet nie. Sê Sandra, sebra. Sandra, sebra. Ek wil jou nou nie verniet, benoud maak nie. Maar jou kleur lyk vir my maar vreemd. Jy het dalk te veel van daardie geel sonneblomme in die veld gevreet, toe jou maagie so gegrom het. Antwoord Bibi die by, parmantig. Bibi, ek dink jy moet eerder op 'n ander plek gaan zoem, want vir jou kan ek maar ou falie noem. Sandra sebra klink glad nie gelukkig nie. Zoem, zoem, zoem. Bibi die by het haarself nou vererg. Ek zoem van vroeg tot laat hier tussen die blare. Wat? Zoem. Blare. Dit is mos nie reg nie, Sandra sebra. Ek is die zoemende bytjie wat tussen die blommeveld moet wees. Bibi die by skrik haarself poeglam, toe sy besef, sy is in die verkeerde habitat. Ai, o Bibi die by, ek besef nou dat 'n mens so vinnig kan verander in iemand wat mens nie wil werklik wil wees nie. Sulke ware woorde wat Sandra sebra kwytraak. Zoem, zoem, zoera! Sandra sebra, dit is sulke ware woorde. Ek hoop regtig dat ek en jy sommer gauw weer ons eie plekjes kan volstaan en vir ander diere in die buurt kan bystaan. Sug, Bibi die by. Ek voel beslis al 'n verskil in die omgewing. Die baie blomme is besig om te verander in veldgras. My lyfie voel sommer opgewonde. Ek glo my sebra lyfie gaan binnekort weer wit met swart strepe wees. En jou Bibi die by lyfie gaan goudgeel met swart strepe wees. Sandra sebra is opgewonde oor hierdie verandering. Ek voel ook so, Sandra sebra. Ek voel ook of my lyfie ook 'n transformasie ondergaan. Ek ruik al die verskeidenheid blomme in die veld en ek weet dat ek en jy sommer nog altyd by mekaar sal kan kuier of woon ons in verskillende habitatte. Ons paadjies gaan gereeld kruis. Bibi die by klink weer soos haar zoemende self. Zoem! Kyk net hier, Sandra sebra. Ons het albei terug verander in ons eie lyfies. Net soos wat ons regtig egtig is. My hartjie klop sommer so. Kazoem! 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 Bibi die by is dankbaar dat sy weer haarself kan wees. Maatjies, dit is so belangrik om altyd te wees wie jy is. Jy is uniek, jy is spesiaal en jy kan alles doen wat jy met trots en ywer aanpak. Skryf gou die letter Z saam met Bibi die by in die lug. Z vir zoem, my gunsteling letter in die hele alfabet. Weet julle hoekom mooi bytjies? Want bytjies vlieg in 'n verskeidenheid patrone. Ek, Bibi die by, is dol daaroor om in 'n z patroon te vlieg.
Ons gaan begin by die klein letter. Begin by die groen kolletjie. Zoem na regs. Zoem na links. Onder en zoem dan weer na regs tot by die rooi kolletjie. Nou gaan ons met wildvlekjies klap en zoem, zoem om die hoofletter Z te vorm. Is jy gereed? Begin by die groen kolletjie. Zoom na regs, zoom na links onder en zoom dan weer na regs, tot by die rooi kolletjie. Dankie Sandra Zebra, dat jy gehelp het om vir die maatjies te leer van die zoomende Z. Bibi die Pai, dit was 'n eer vir my.